Wat 'n wonderlike geleentheid om weer by mekaar te wees. Die eerste Advent Sondag. Dit beteken ons sien uit na die koms van ons Here Jesus. En ons vra saam met die gemeente, kom Here Jesus, jou kom gou. En iets daarvan beleef ons ook hier in hierdie tyd tot met Kersfees. Maar voordat ons begin, kom ons bid saam. Here, U sê U is die helder môre ster. U is die lig wat deurbreek in ons donker nag. Kom wees vir ons ook 'n lig op ons pad vandag. Amen. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede word vir ons gegee van God ons Vader en ons Here Jesus Christus. Vandag luister ons na Matteus 2. Die Matteus verhaal verskil so bietjie van die Lukas verhaal. Maar daar's 'n rede hoekom Matteus dit anders beskryf. Want Matteus wil sê, wat maak 'n mens nou wanneer die teëspoed 'n mens tref en rampe jou oorkom? Ek dink ons kan nogal goed identifiseer daarmee, nee, ons beleef teëspoed. Nie net ons hier in Suid-Afrika nie, die hele wêreld voel vir my beleef teëspoed. As ek mens maar dink aan die geweldige warm somer wat Europa in die noordelike halfrond gehad het, wat nou al nou oorgegaan het in 'n diep winter. En hier by ons beleef ons hierdie verskriklike warm somer en 'n moontlike droogte soos die mense na hierdie toekoms kyk. Dan weet 'n mens iets van hierdie, mens beleef hierdie spanning. Mens beleef die spanning van die oorlog wat nou oral daar in die noorde aan die gang is. Ons beleef die spanning van ekonomiese druk en 'n lae ekonomiese groei en 'n mens is ook net hier aan die einde van die jaar net moeg gestry en probeer om alles bymekaar te kry. In hierdie omstandighede kan ons gerus lees wat met Jesus gebeur het. Ons lees by vers 13. Die sterrekenners het teruggekeer en gekyk. Daar het 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê: "Maak gereed, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte en bly daar tot wanneer ek jou opdrag gee, want Herodes is van plan om die kindjie te soek en hom dood te maak." Josef het toe gereed gemaak en gedurende die nag die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte vertrek. Hy het daar gebly tot Herodes se dood, sodat die woorde vervul sou word wat die Here deur die profeet gesê het: "Uit Egipte het ek my seun geroep." Toe Herodes agterkom dat hy deur die sterrekykers om die bos gelei is, was hy briesend. Hy het in Bethlehem en die hele omliggende gebied al die seentjies van 2 jaar en jonger om die lewe laat bring, in ooreenstemming met die tyd wat hy noukeurig van die sterrekenners verneem het. Toe is vervul wat deur die profeet Jeremia gesê is: 'n stem is in Rama gehoor, 'n droewige gehuil en 'n luide rouklag. Rachel huil oor haar kinders en sy weier om vertroos te word, omdat hulle nie meer daar is nie. Herodes het gesterf en kyk, daar was in Egipte 'n engel van die Here in 'n droom het aan Josef verskyn en gesê: "Staan op, neem die kind en sy moeder en gaan na die land Israel, want die mense wat die kind om die lewe wou bring, is dood." Hy het opgestaan en die kindjie en sy moeder saamgeneem en in die land Israel aangekom. Maar toe hy hoor dat Archelaus in die plek van sy vader Herodes oor Judea regeer, was hy bang om daarheen te gaan. Nadat hy in 'n droom 'n opdrag van God ontvang het, het hy na die landstreek Galilea vertrek en in 'n dorp met die naam Nazareth gaan woon, sodat vervul sou word wat deur die profeet gesê is: "Hy sal 'n Nasareener genoem word." Matteus haal hier 3 keer die Ou Testament aan. Die eerste keer Hosea 11 vers 1. Hosea 11 praat oor God wat teleurgesteld is in sy kinders.
Maar God wat, en as vir al as mens vers 8 lees, wat sê, ek sal maar weer genadig wees. Ek is God, nie 'n mens nie. Jy het my teleurgestel, jy doen alles wat verkeerd is. Ek kan en ek wil jou opgee, ek wil nie niks meer met jou te doen nie. Nee, maar ek sal jou begenadig, want ek is God, nie 'n mens nie. Ek kan jou nie net laat gaan nie. En vers 1 sê, iets van, onthou, ek kan dit weer doen, maar ek het dit al gedoen. En hier word dit nog 'n keer wat die Here mense red. Die tweede aanhaling is uit Jeremia. Jeremia wat sê, daar's 'n rouklag in Jerusalem. Maar, as jy die hele Jeremia 31 lees, dan kom jy agter, dis die begin van die herstel. Die Here wat sê, ek gaan julle terugbring, ek gaan julle deel maak. En dan die derde aanhaling is uit Jesaja 11, daai, jy sal 'n Nazareener genoem word. Daarin Nazir is die wortel of 'n loot, wat ons dan van lees in Jesaja 11. Al hierdie is om te sê, die Here verbind hom aan sy volk Israel. Maar nou wonder mens, wie is Israel? Die eerste wat ons kan agterkom is dat Josef so 'n ware Israeliet is, opregte mens. Wat ook al hy van die Here 'n opdrag kry, dit doen hy. Sonder navraag, sonder om te twyfel, sonder om te wonder, wat nou volgende, neem hy net die opdrag en hy gaan aan. So Josef is vir ons 'n absolute, baie perfekte voorbeeld van 'n ware Israeliet. Maar dit is die laaste keer wat ons van Josef lees. Hy verdwyn van die toneel af. Maar dan ontdek ons 'n ander ware Israeliet. En ons sien dat Jesus daar die Israeliet is. Hy is gehoorsaam, ons sal later, as die mens hoofstuk 4 lees, kom mens agter hoe Jesus in die plek van Israel was. Hoe Israel moes vlug na Egipte toe vanweë die droogte. Israel moes 'n nuwe leier kry, Moses, om maar te midde van daardie dat Farao die kinders wou doodmaak, het Moses oorleef. Jesus oorleef nadat die wrede Herodes Jesus die kinders wou doodmaak en Jesus wou doodmaak. As 'n mens net dit in gedagte hou, dan kom mens agter, hier's 'n ware Israeliet, 'n ware gehoorsame, opregte voorbeeld van 'n Israeliet. Maar hy's meer as 'n voorbeeld. Hy trek almal wat glo, maak hulle deel van die ware Israel. By hierdie punt kan ons nogal identifiseer ook. Saam met die gemeente in Antiochië wat hierdie Bybelverhaal lees en Matteus se weergawe hiervan hoor en aangryp, saam met hulle gryp ons dit ook aan, want die gemeente bestaan uit Siriërs en Romeine en wie ook al die boodskap gehoor het en dit aangegryp het, en veral Jode. En hy kom sê, julle is deel van hierdie volk wat so gered is. Julle is deel van God se Israel. Julle is deel van daardie vader van vele. Maar ons ontdek ook vir Jesus as die koning. Jesus is nie net die ware Israeliet nie, maar hy is die goeie koning van Israel. En hy staan so in kontras teenoor Herodes. Herodes onseker. Hy wil knoei en hy vertel leuns en hy kry mense in hulle in sy probeer hulle in sy mag kry en daar word vertel dat hy opdrag gegee het dat as hy die dag sterf, klomp manne van Jericho doodgemaak moet word, sodat daar mense is wat treur op sy begrafnis. Die mense wou fees vier, omdat Herodes dood is. So wreedaardige koning was hy. En hy was eintlik maar net 'n lakai van die Romeine. En kortstondig, hy is gou-gou dood, uiteraard vanweë sy manier van leef.
Ons kom agter dat Jesus die groter koning is. Hy is die ware koning van Israel, 'n goeie koning, en sy heerskappy duur tot in ewigheid. Wat kan ons uit hierdie verhaal met ons saamvat? Ek dink baie beslis nommer 1 is dat ons deel van die volk van God is. Ons is absoluut ingestrek. Jesus is ons leier. Ons staan onder bewind van 'n goeie koning wat omsien en sorg gee. Ons staan in hierdie spanning tyd saam met hom wat nie gehuiwer het om deel te word van hierdie gebrokenheid van hierdie wêreld nie, waar hy self vervolg is, verneder is, gedreig is met die dood van sy geboorte af reeds, en later is sy dood toe toegepas met die kruis. Ons kom agter in hierdie Here, in hierdie koning, hom kan ons aanbid. Ons kan hom volg. Hy is ons leier. Ons is gehoorsaam aan hom. Ons is ook opregte Israeliete, mense wat aan God behoort. Daarom kom ons gaan leef ook met die rustigheid en die vrede wat ons in Jesus sien. Daardie rustige, vaste tred te midde van alle chaos wat rondom hom aan die gang is. En dat ons dan ook daaruit oorwinnend leef. Mag ons dit dan ook hierdie week beleef. Kom ons bid saam. Here, in hierdie tyd kan ons maar net kom vashou aan U. U wat kom wys het hoe 'n goeie koning is. U wat kom wys het hoe 'n God is wat omgee. 'n God wat hom met ons vereenselwig. Ons bring na U ons eie spanning en ons eie onsekerhede. Ons bring na U ons gevoelens van wat dit ook al mag wees en weet dat ons by U rus sal vind. Gaan met ons in hierdie week wat voorlê en ons bid vir hulle wat U so nodig het. Mense wat onder operasie is, mense wat slegte nuus gekry het, mense wat veg met 'n siekte. Mag U vir hierdie mense ook U vrede gee. So bring ons hele wese na U toe in dankbaarheid. Amen. Ontvang nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor deur aan julle sy vrede te gee. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.